Ons was onder druk geweest. Dit was Rabin se groot verjaarsdag en daar was 'n modderplas. Toe gooi ons nou daai fake gras daar nie. So daai gras het ons nou nog nie uitgesorteer nie. So in die moderne manier van grasplant is jy met 'n behoorlike concrete mixer hê. Dan kan jy ordentlike fake gras Dis plant. nou soos jou kunsmis. Ja. Dit is nou concrete en dit is nou maar so. En dan sê jy nou maar bye vir gras in daai area vir ewig. Nee, ek is bereid om dit te doen. Ek is klaar daarmee. Ek wil net mooi groen sien. Ek gee nou nie meer om wat tot daai groen gelei het nie. Ek wil net by die kombuisvenster uitkyk en groen sien. Mevrou, Mevrou, nee, moenie vir my eers dit sê nie. Ek Wat? erken myself nie vandag nie. Hoekom? Wat gaan aan? Ek is 'n veranderde mevrou sedert verlede week. Ek het 'n verskriklike ontnigtering gehad. Wat? Dit klink baie ernstig, mevrou. Ek weet nie eens of ek dit kan sê nie. Dit gaan net so vinnig oor my lippe moet gaan. Maar ek het nou myself oorgegee aan Drank. Dit was verlede jaar se episode. Daai een het gekom en gegaan. Fake plante, plastiekplante. Nee, moenie dit so. Ek weet, ek weet, ek weet. Ek het nie groen vingers nie. Ek het nog nooit groen vingers gehad nie. So nou het ek 'n huis wat net hou van succulents. Jy weet daai mooi orgidee wat jy vir ons gegee het? Ja. Hy is besig om te vrek, mevrou. Gee hom terug. Ek gaan hom vir jou terugbring, want jou nou in jou badkamer. Jou badkamer lyk soos Bali. Dit lyk so oasis. Dit is verskriklik mooi en in my hart is ek 'n Gerda met plante wat groei. Maar mevrou, die hemele weet, in real life nê, wil dit nie werk nie. En daar's net soveel potjies met 'n kaktus in wat ek kan laat groei. Ek wil ook mooi rankende goed hê van rakkies af. En dit werk nie. Weet jy hoeveel geld het ek nou al op plante uitgegee? Maar mevrou, jy weet dat as jy nou die plant gekoop het en jy het duur betaal vir daai plant, jy het duur betaal vir die pot. Jy het hom gesit op die plek waar hy gaan 'n verskil maak en waar hy gaan pragtig wees, maar ook waar hy gaan aard. Jy het al die werk en die goeders in, dan moet jy hulle water gee ook. En dit is 'n gereelde ding wat 'n mens maar moet doen volgens, jy weet, vir die plant. So jy kan hom nie net koop en alles en dan moet hy self, daar is bietjie werk in. Ek neem die instructions af op my foon wat sê 200 ml elke week. En ek beloof vir jou, die liewe Jesus hoor vir my. Ek doen dit. Maar die goed vrek. Toe sê my ma vir my, "Praat jy met jou plante?" Toe sê ek ja. Ek sit my gesig so by die plant, dan sê ek, "Groei jou bliksem." Want dit gaan mos nou net oor die oksigen wat hy moet kry. Nee, maar jy moet mooi daarom ook Nee, maar ek praat, sê dit want partykeer mooi, plante groei kan jou voel. bliksem. Nee, jy moet mooier praat as dit. Mevrou, in jou huis, van alle huise wat ek nou al in my Moenie lewe dit sê in was, nie. nê. Moenie dit sê Jou nie. huis is soos 'n dit is basies 'n groen 'n greenhouse. Jy het die perfekte huis Moenie dit sê nie, dit gaan my net nog vir slegter al voel. binnenshuise plante. Dit wil nie, die goed wil nie groei nie. So. Toe het ons nou daai rakkies opgesit in Aiden se kamer en ons het twee rakkies agter in die opwas by my kombuis gesit. Nou wil ek nou ook die rankende plantjie van die rakkie af hê. So. Toe gaan ek het eintlik winkel toe gegaan om iets anders te gaan koop. Toe loop ek per ongeluk verby die rak met die potjies in, met die plastiek rankende plantjies. Yes, en dis toe nou vir my mooi. Toe koop ek een. So het jy toe jy verbygestap het gaan voel, want Ja, want moet dit lyk so reël. Hy moet so eg lyk dat jy moet voel. Dit is toe nou wat ek doen. Toe kom ek agter, maar jy is nie 'n regte plant nie. Jy is 'n plastiekplant. Jy gaan lewe. Toe koop ek vir hom en ek sit hom so op Aiden se hoek en hy rank so mooi af en toe vat ek olie, vanillaolie, en ek sit dit so op die blare van die plantjies. Nou ruik die hele kamer na vanilla, want dit is op die fake plant se blare. Jesus, toe like ek dit. Toe gaan ek terug. Toe koop ek nog een vir die kombuis. Nou rank daar 'n ander groene af. En hy's beautiful groen en hy lyk mooi en hulle is nie groot nie, hy's nie oordoen nie. Ek is by die beginners stadium van plastiekplante. En ek gooi toe nou olietjies op hom en hy lyk mooi. Yes, en toe sien ek 'n mooi potjie met, en dit is toe nou 'n plastiek kaktus, wat ek toe nou verskriklik skuldig oor voel, want kaktusse groei in my huis. Toe koop ek die plastiek kaktus in die mooi plantjie potjie en hy staan nou in die badkamer. En nou gister, toe ons by familie en sy het 'n pot daar met verskillende plante in. Jesus, en hulle is mooi, en toe voel ek, oh, toe is hulle almal plastiek. Die hele pot is groen met plastiekplante. Nou gaan ek dit doen, en dit is nou die stappie op, want hy het bloeiseltjies in. Dit is nou nie meer kaktusse en ranke nie. So Dis nou groteres. So as hulle nou bloeiseltjies het nou, verander sy haar plantjies volgens die seisoene. Want jy kan mos nou nie bloeiseltjies in die middel van die winter hê nie, want dan gaan dit mos nou dan Maar gaan dit mos nou goor mooi lyk. Dit gaan mos nou kleur in jou lewe bring as daar 'n bloeiseltjie is in winter. Ek dink dit maak vir my 100% sin. Want as mense gaan sê, "Haai, ek het nie geweet hierdie plant bloei en maak bloeisels in die winter nie," dan sê ek net, dan los ek dit daar. Ja, maar dan moet jy ook kyk, ek dink die beste manier om te fake it till you make it, nê, is om te weet hoe om dit te fake. Want jy kan ook nou nie 'n plant op 'n plek sit waar hy nie hoort nie. En jy moet hom ook half op 'n manier sit dat jy hom kan, selfs fake plante moet gemaintain word, nê? Hoe? Jy moet hulle soms bietjie afstof. En jy moet soms kyk, want as jy hom nou byvoorbeeld sit by 'n plek waar daar baie son is, dan begin daai goed verbleik. Soos 'n regte plant. Soos 'n reg nee, 'n regte plant word bruin en vrek. Die ding met 'n fake plant is, daai plastiek raak, weet, brittle. O, soos plastiek wat in die son is. Ja. Daar is een wat die hele tyd in die son is. So jy moet 'n oogie hou daarop. En dan moet jy kyk, as partykeere dan val daar 'n blaartjie af of wat ook al, en dan kan 'n mens nou sien dit is nou 'n plastiek ding. O, waar die So jy blaartjie moes aankom. Want 'n gewone plant se blaartjie val ook af en dan lyk dit mooi. Ja, maar Dit nou lyk maar 'n natuurlik. fake plantjie het dan so 'n bobbeltjie wat jy kan sien, O, okay, ek het nog nie dit gesien. Jy moet hom snoei. Hierdie ouetjie is gemaak in 'n fabriek. Ek wil net Hy is weet jy moet weet. Liewe Jesus nee. het hom nie gemaak nie. Weet jy hoeveel orchidees is daar wat gemaak is in 'n fabriek? Ja, En hulle is duur. Hulle is bitter duur. Ja. Want 'n orchidee kan jy, afhangend van waar hy staan, kan jy wegkom daarmee dat hy gaan blom. Want 'n orchidee blom in sekere omstandighede. Ja, hy wil So nou as nie jou in die sonlig staan so nie. As jou orchidee permanent blomme aan het, gaan niemand twee keer dink nie. Ja, maar hulle gaan dink. Hulle gaan dink, wat het Gerda gedoen om daai mooi orchidee daar Hoe te kry jy dit reg dat jou kry jy orchidee dit so reg, vol mevrou? blom Kyk hierdie net. tyd van die jaar? Ja. Nee, ek het myself oorgegee. En toe het ek nou begin navorsing doen. Weet jy hoe duur is van daai plante? Dit is ontsettend. Dit is wat ek vir jou wou sê is, jy is nou besig om in 'n area in te beweeg wat vir jou verskriklik baie geld kan kos. So nou raak dit lekker en die rede hoekom, wonder jy hoekom weet ek so baie? Dis omdat jy lag vir die duur Omdat ek- plastiekplante, want jy hoef hulle nie te koop nie. Mevrou, ek koop hulle al lankal. Regtig? Ek koop hulle al lankal. Watter een in jou huis is plastiek? Ek het, jy weet, daai twee mooi potte op my stoep wat so staan met sulke delicious monsters. Ja. Hulle is so plastiek. Is Soos jou 'n delicious monster Barbiepop. plastiek? Ja, al twee van hulle in die potte. Ja. En daar staan hulle in die son. Dis hoekom ek weet hoe broos hulle raak van die son, en as die wind te veel waai, dan waai hulle die blaar van die bobbeltjie af. Dan gaan soek ek hulle en dan plak ek hulle Superglue. met superglue vas, of ek, ja, dis my man se werk. Gaan superglue glue asseblief die plant. Want dit is omtrent so na wat hy aan tuinwerk kom. So ja, so die rede hoekom ek hierdie goed weet, is omdat ek dit al lankal doen. So dis okay. Dit is okay, mevrou, jy weet, daai die ding ook met die plastiek. Jy weet, reëls van toe ons groot geword het. As jy plastiekblomme in jou makramie gehad het, nê, nee, was jy 'n sleg vrou. Ek weet. Ja, dit werk nie meer so nie. Daar was nêrens plastiekblomme nie. Dit werk nie meer so nie. Die wêreld het verander, ons het aanbeweeg en ons almal verstaan dat sekere dinge, nie almal is goed met alles nie. En ek moet vir jou sê, ek het al baie duur vir plante betaal en hulle net so begrawe. En ek het van hulle niks oor nie. Ek kan nie meer nie. Mevrou, jy Ek weet kan nie meer dit doen nie. Jy weet wat hoe het ons albei probeer om gras te plant verlede jaar. So dis nou my volgende ding is plastiekgras. Ons het albei probeer om verlede jaar teen Dion se absolute, hy het my geveto op daai, hy het my probeer, hy het vir my gesê moet asseblief nie weer probeer gras plant nie, dit gaan vrek. My man het vir my gesê jy betaal daarvoor en dis nou jou baby en dit was down the drain voor Kersfees. Ja, want dit het aangehou reën en reën en die goed het gevrot geword, dit het nooit gegroei nie. Ons het nou nog nie grasie staan nie. Nê? Al daai geldjie. So as jy nou daai geld gevat het en jy het net 'n bietjie bygesit, het jy nou groen plastiekgras gehad daar. Dan was dit mooi nou. En dis net so duur. So Nee, nou dit is begin ek dis nie agterkom goedkoop nie. hoe om die plastiekgras te plant. Jy kry verskillende lengtes. Jy kry verskillende digte gras. Maar dan moet jy nou eers alles moet reguit gegooi word en jy moet giet en jy moet sand druk en jy moet alles doen voor jou plastiekgras kan op. Jy moet eintlik vir plastiekgras moet jy konkreet gooi. Jy moet eintlik 'n konkreetblad gooi. Ja, jy moet eintlik 'n konkreet blad daar gooi en dan plak jy daai gras met gom aan die konkreet vas. En dit is hoe dit nie fake lyk nie. Want my fake gras het ons net tydelik gegooi en dit lê nou al tydelik vir 3 jaar daar. So ons het dit nog nie. Dis nou Maar ek al wou sien- semi-permanent. Ek het Het dit gesê, nie al begin groei nie? Mevrou, ja, so ons sou nog die somer bymekaar gesit het en alles, maar ons was onder druk geweest. Dit was Rabin se groot verjaarsdag en daar was 'n modderplas. Toe gooi ons nou daai fake gras daar nie. So daai gras het ons nou nog nie uitgesorteer nie. So in die moderne manier van grasplant is jy moet 'n behoorlike konkreet mixer hê. Dan kan jy ordentlike fake gras Dis plant. nou soos jou kunsmis. Ja. Dit is nou konkreet en dit is nou maar so. En dan sê jy nou maar bye vir gras in daai area vir ewig. Nee, ek is bereid om dit te doen. Ek is klaar daarmee. Ek wil net mooi groen sien. Ek gee nou nie meer om wat tot daai groen gelei het nie. Ek wil net by die kombuisvenster uitkyk en groen sien. Ek weet, mevrou, ek weet. Ja, so plastiekplante, al wat ek sê is moenie oorboord gaan nie. Jy moet oorweeg dit soos wat jy dit altyd sal. Jy kan vir 'n tipe van 'n bomerige ietsie maklik R2500 betaal. Dit het ek toe nou gesien, met 'n Ja, ja. skok agtergekom. Ja. En jy dink en dan begin jy nou kyk na die goedkoper goedjies en dan lyk hulle ook goedkoper. So dit is nou daai ding, goedkoop koop is duur koop. Want jy gaan nie gelukkig wees nie. En ek sou sê pace jouself. Moenie 'n klomp goed op 'n slag koop nie. Koop bietjies bietjies en dan kyk jy, okay, wat kort ek, wat kort ek? En dan tussendeur, as jy kan, probeer hier en daar 'n regte egte plantjie ook hê. Want as hy dan nou doodgaan, dan is dit ook nou nie die einde van die hele look Dis nie nie. as hy doodgaan nie. Dit is wanneer hy vrek. Dis asof hy net nie in my huis wil nie. Selfs die geharde goed wil nie. Ja, kyk, my volgende stap is ek wil my hele lewe lank Kersrose hê in my Och, tuin. Ek ook. En ek het al voor fake Kersrose gestaan en gedink ek gaan hierdie bliksems in my tuin Hulle plant. is verskriklik Dit mooi. is so mooi. Ek het hulle maar dit gesien, is maar dit gaan nie verskriklik werk nie. duur. Dit is baie duur. Ja, dit en proteas en ek wil ook 'n klip. Het jy al gesien hoe lyk die clivias nou? In my ma se tuin. Ek Mevrou, kan nie meer as ek my buurvrou kom met haar foto's. Sy bly 3 blokke van my af. Hoekom groei daai selfe clivias nie in my tuin nie? Sy het verskillende kleure. Ja, jy moet hulle net jy miskien moet jy dalk eendag se opleiding kry. Jy weet dat iemand net vir jou mooi vertel. Want ek vra my ma. Ek vra my ma, alles wat ek van plante weet, kom van my ma af. Want my ma kan is, weet jy hoeveel gesteelde plante groei welig in my ma se Is tuin? sy een van daai? Sy Nee, is een, breek sy net vat 'n 'n stukkie stukkie. af. Ag, Ja, sy vat 'n stukkie hier en 'n stuk, ek sê nou gesteel, maar party mense bring vir haar en gee. My ma het potte en potte en potte en potte en ek het gesukkel met die twee potte voor my voordeur vir baie jare totdat my ma Nie net vir my, sy het dit kom indruk in my potte. Nee. Weet jy hoe groei daai goed? Partykeer het jy net ook die regte mens nodig om dit in te druk. Nee, Dit help. Ek is nou hierdie is die seisoen waar ek groen in my lewe gaan inbring. Come hell or high water, nee, mevrou. Ek gaan groen hê. Fake it till you make it, mevrou. Okay. Goed. Ons sal dan 'n partytjie hou met blomme op die tafel. Fake tulips. Ja, ek weet nie of ek so baie hou van die fake blomme nie. Die fake groen goed lyk vir my half beter. Die blomme kan mens, jy weet, hulle het alles van hulle word anders gemaak en ek weet nie of ek so baie daarvan hou nie. Ek het net die een orgidee gesien wat vir my verskriklik mooi was. En Jy moes hom gekoop het. Dit was 'n plastiek orgidee en ek gaan teruggaan en ek gaan hom koop en hy gaan op my tafel staan. En dit is nou dit. En dan, mevrou, gaan ek van die fake plastiekplante af aanbeweeg na naels. Ek het besluit. Ek was nog Regtig? nooit een, jy weet mos, ek het maar net natuurlike naels. Maar nou kyk ek vir almal om my en almal doen naels en almal se naels is 'n mooi kleur en almal se naels lyk gesond en almal se naels blink. Mevrou, ek het dit al probeer baie jare terug. Toe het ek presies soos jy gevoel. Almal se naaltjies wat so mooi gedoen is en so, en ek het dit probeer. Dit werk nie vir my nie. Ek dink ook dit Ek karring die hele tyd daaraan. Dit laat my hande anders lyk. Dit lyk vir my dik. So dit was 'n skip wat vir my geseil het. Maar 'n ding wat vir my werk, wat ek in daai selfde tyd probeer het, is 'n fake eyelash, Ja, maar jou eyelashes is altyd mooi. Want dis fake. Tok tokkie. Mevrou, so dit is vir my, dit is 'n een ding. Ek dink amper 'n mens raak amper verslaaf daaraan. Op 'n manier. So jy gaan elke 3 weke. Vir hoe lank? 'n Uur. 3 weke, 'n Dan uur. lê jy. Dan lê jy. So daar's verskillende maniere om dit, die belangrikste ding is om die regte mens te kry. Nie almal en die regte tipe lash. Want jy kan ook nou nie lyk, jy weet, asof jy jy weet, soos butterflies oor jou oë het en jy weet, dit moet half jy weet, ek het vir haar gesê, hoorie, nee. Ek wil nie hê dat mense moet lashes eers te sien as ek by 'n vertrek. Dit moet net 'n kind of like lyk asof jy ietsie gedoen het. Want ons het nie tyd om ietsies te doen nie. So, jy weet, dit moet net die vaal wegvat. Verskoon my. So ek wil nie, jy weet, te out there wees nie. Daar's verskillende goed. En almal verstaan nie altyd dit nie. So jy moet na iemand toe gaan wat kan fake so natuurlik as moontlik doen. Jy sien. Jy sien. Maar hoekom gaan jy elke 3 weke? Want dit lyk nie asof Want dit val uit. Haai, maar ek sien dit nooit. Ja, maar jy sien, jy maintain, jy leer hoe om dit te hanteer. Ja. So in die eerste week doen jy geen moeite nie. Die tweede week begin jy klein bietjie kyk, die derde week raak dit nee. En dan jy weet as dit 3, jy weet, ek weet as So dit jou 3 oog weke is krap dit tyd dan en ja. As jou hart nies, dan Ja, val dan daar val daar enetjie. R5 uit jou oog uit. So ja, so dit is 'n een fake ding wat ek doen al vir baie lank. Ek doen dit eerder as naels. Ek moet sê, ek het een keer my toenails gedoen. Toe raak ek ook geïrriteerd. Toe trek ek daai spul af. Ja, jy gaan nie En nou maak my toenails so. Presies. En dis hoekom ek nou bang. Maar ook nou, Gerda het nie geduld nie. Gerda geen geduld. Nee, ek trek dit nou af. Ek is nou nie meer lus nie, mevrou. Nou sit ek en sukkel met dit. Ek moet sê, daai het nie vir my gewerk nie. Die ander fake ding wat ek baie graag sal wil hê, is titties. Hi, mevrou. Dit is nie dat ek te min het nie, maar jy weet, Kan ons hulle hoor sit? Kan ons hulle net bietjie help? Ja. Help 'n bietjie. Ha? Imagine. Ek dink so. Imagine, ek kon in my hele lewe nog nooit, dit voel vir my of ek met 'n bra gebore is. Ek kon nog nooit in my lewe nie 'n bra aantrek nie. Jy weet, selfs daai rokke, jy weet, as jy nou 'n balrok of 'n ding nou moet aanpas vir 'n doel of wat En ook jy al 'n en hulle hele korset nodig. Hulle het 'n geboude koppie en daai geboude koppie beteken vir my Ek weet, niks. ek weet. Niks. Jy weet, daai braas wat jy kry, dan hoef jy nie 'n strap agter te sit nie, dan hou dit. Ek het dit een keer probeer. Ek het my velle moes afruk na daai aand, nê. Want ek het hierdie goed so geplak met daai ding, nê. Toe na daai aand, toe moet ek daai goed en dan sê hulle, As jy hom nou mooi afhaal, dan kan jy hom weer dra. Ek het daai goed in die asblik gebliksem. Hulle is geverinne weer, nê. Nooit weer sal enige iemand enige hair uit hulle uitkry nie. Ek Daar was 'n goeie hoeveelheid epidermis in daai plaksel. Nee, mevrou, daai, ek kyk, ek lag vir dit. Ek lag vir daai goed. Nee, wat ek het nou ook besluit. Dit gaan nie werk nie. Maar imagine nou jy kan nou deur 'n koringland hardloop sonder 'n bra aan. Ek kan nie dit doen nie. Ek kon dit nog nooit gedoen het nie. 'n Nat wit T-shirt. Kyk, as ek met 'n nat wit T-shirt sonder 'n bra deur enige iets hardloop, nê, dan gaan ek uitpaas en almal om my. Kan jy nou imagine? Ja, sekere goeders werk fake beter voor as ander. Nie naels nie. Maar ek sê vir jou, ek dink as jy nou in die hospitaal lê om jou fake titties te kry, dan sal ek vir jou fake blomme bring. Jy kan sê, wil jy die fake orgidee hê? Of Ja, ag nee, daai gaan nie gebeur nie. 'n Fake rankende plant hê en dan is ons happy in ons lewe met alles wat lyk asof dit mooi is. Ja, in 'n volgende lewe sal ek daai fake doen en op die oomblik we just fake it till we make it. Jy weet, op 'n gereelde basis lyk ek maar probeer ek lyk of ek weet wat ek doen. Daai stywe broekies wat jy moet aantrek, dan lyk dit asof alles so mooi styf sit. Ek het so een ook al, want ek 'n outfit mee wou fake. Mevrou, toe ek hom uittrek by die huis, Dit is spatare. Toe staan my knie so dik, nee, want dis waar die bloed gestop het. Dit kon nie onder daai broekie in nie, nê. En ek onthou, jy weet jy, die aand dan begin jy kram en dit juk so half en dan voel jy ongemaklik en dan dink jy, okay, weet jy, ek is nou bly dit werk nou mooi en ek lyk nou mooi, maar hier moet ons uit. Dit was verskriklik. Ja, hulle Ek behoort bloedsomloop stimuleer toe ek by die huis kom. Daar behoort 'n paar goeders te wees wat onwettig is, soos daai stywe onderklere. Daai fake het onderklere. Nee, daai een het ek ook weggegooi en ek dink ek het hom so gerek, daai ander. Hy het net een keer gewerk. Nou, hy sal nooit weer werk nie. Hy's nou 'n size groter. Hy's nie wat hy veronderstel is om te wees nie. Ja, ek moet sê fake daai tipe van, kyk, as ek nou so stywe ding aantrek, dan vat dit iewers moet die rol gaan. Moet die bulge heen. Die rol moet iewers heen rol. So waarheen rol hy dan nou? Dan lyk jy nou onnatuurlik op 'n ander deel van jou lyf. Dan bult hy nou daar uit of Dis jy weet, wat hier by my knieë gebeur het. Ja, en as jy nou as jy ek het al gesien mense wat sulke stywe goed aantrek, dan as hulle omdraai, dan lyk dit of hulle boude op hulle rug het. Soos wat hy dit alles om. Soos wat alles opstoot. Dis ook nie mooi nie. Nee, dit is nie mooi nie. En dit is baie ongemaklik. Dit is nee. een van die ek dink regtig dit behoort onwettig te wees. Ja, nee, ek het 'n rokkie en ek het 'n broekie en ek het 'n rompie, ek het baie van daai. En ek het al daai en hulle is duur. Dis weer eens altyd duur. Die fake goed is altyd duur. En ek het hulle almal een keer gedra. Nou lê hulle daar in die kas. En maar kom ons wees ook nou eerlik, mevrou, jy het hulle nou nie so baie nodig soos wat ek hulle byvoorbeeld nodig het nie. Mevrou, nee, hier gaan aan. Die broek is groot en die hemp is groot en alles sit los. En dan voel 'n mens maar meer comfortable en dan dink niemand jy het iets nodig. Die probleem met daai stywe onderklere is as jy nou die maag plat druk, nê, nee, dan swel die boude. Jy weet, as jy nou 'n marshmallow vat en jy druk hom plat aan die een kant, dan raak hy mos nou 'n bol aan die ander kant. Dis presies wat met jou lyf gebeur. So niemand van daai mense wat daai stywe onderklere maak, kon nog die regte ene kry dat jy oral eweveel verslank nie. Dit bestaan nie. En as jy so iets sou kry, jy weet, dan gaan jy nou eintlik maar in 'n wetsuit moet inklim. Nee, dan moet dit die en hele dan trek jy lyf nou wees. jou hele en dan as jy dit gedoen het, dan kan jy nie pee vir die hele aand nie. En ek het ook die fout gemaak deur baie te eet. Jy kan nie eet as jy daai Nee, goed aan het nie. jy Maar gaan net mooi lyk. Hier sal ons deurdruk. Ek hou van daai slaai wat daar aankom en daai stuk vleis. Toe gaan ek groot. Ek het soos in krampe begin kry. Ek kon nie asemhaal nie. Dit was verskriklik. Ja, nee, kyk, daai het in die dae toe mense korsette gedra het, nê. Nee. Onthou jy toe die vrouens korsette gedra het daar in die, met die, dit is hoekom die Franse Revolusie gebeur het. Want dit was donders ongemaklik. Hulle kon nie eet nie, hulle kon nie pee nie, hulle kon nie poep nie. Jy kon nie links of regs kyk nie. Daai gesigte was so wit omdat hulle nie bloed in hulle gesigte gehad het nie van die korsette wat hulle gedra het om in daai stupid rokke in te pas. Ek voel as moderne vrouens moet ons onsself, jy weet, van die borstrok bevry. Ja. En jy het betaal vir daai kaartjie. Eet al daai kos. Maar ek wil graag die fake titties hê. Okay, nee, goed, ons kan daaraan dink. Ek het klaar fake plante wat ek vir jou sal bring hospitaal toe om te sê word gou gesond. Daai fake plante gaan langer hou as die fake titties. Hy gaan pragtig wees. Fake, my storie is uit. Later. Bye. Bye. Jacaranda FM.